die tweede verbond. Soos die ou verbond, is die nuwe verbond ook tussen God en sy mense. Daar het niks aan verander nie. Daar is ook 'n erflating van God, en ook voorwaardelik as gevolg van vereistes van God se kant af. So die ou verbond het gesê, ek maak met julle die verbond, en julle gaan dit erf. Maar, daar is 'n voorwaarde, julle moet dit doen, dan kan julle erf. Nou die ou verbond was die beloofde land, Kanaan, die erflating. Hy het gesê, hy het met Abraham, Isak en Jakob die verbond gemaak, hy het bevestig by Sinaï, en die erflating was die beloofde land, Kanaan. In die nuwe verbond is dit tussen God en sy volk, maar die erflating is die koninkryk van God. Nou, hoekom is dit nou 'n beter verbond? Want dit is baie beter om die koninkryk van God te erf, as om die land Kanaan te erf. So die ou verbond was profeties van die nuwe verbond. Daarom sê Yeshua, ek het die hele wet en die profete kom vervul. Dit het gewys, ek het dit kom doen. Die ou verbond het gesê, julle gaan die beloofde land erf. Ek laat julle die koninkryk van God erf. Dit was, hulle het Kanaan geerf, hulle het in Kanaan ingetrek. Maar ons erf die beloofde land.